Mense wat deur donker dieptes in hulle lewe gaan en sterker aan die ander kant uitkom, is van nature 'n inspirasie vir ander mense. Janie Du Plessis is een so 'n mens, iemand wat beide die goeie en slegte kant van die lewe goed ken. Sy is nou terug op die kassie in 'n splinternuwe geselsprogram met die naam van Wat Mense Sê. En Hannes, hy gaan inloer. Die publiek het haar ontmoet as 'n pragtige energieke meisie met woeste hare, toe sy in die 80's se aanbieder op die program Tele 10 was. Nou is die meisie en die hare iets van die verlede, maar haar skoonheid het gebly. Janie Du Plessis is reg om hartsake te praat op haar nuwe geselsprogram Wat Mense Sê. Janie het tot dusver 'n goed gedokumenteerde lewe gehad met opwindende hoogtepunte, maar nie sonder terugslag en swaar kry nie. Deesdae is sy terug op die aanbiederstoel en vra sy die vraag, maar vandag verloop dinge so bietjie anders. Iemand in jou posisie nou wat 'n geselsprogram gaan aanbied oor die onderwerpe waaroor jy gaan praat, moet deur moeilike tye gewees het om te weet wat sy van praat. Kom ons begin direk na jy van hier af Europa toe is. Ek is mal oor Europa. Ek mis Europa baie. Het jy baie uitgegaan en was dit? Ja. O nee, jissie. Nee, kyk, dit glamorous. O baie, baie. O nee, jissie. Oeh, in ons huis in Italië was dit Polini hoekskoene, ultra sheer sy kouse. En nou weet jy, dit is so simpel, want dis sulke blokkies waarop jy moet loop, en dis sulke hobbelpaadjies. Ek weet, jy kan nie loop op die goed nie. 2007 was waarna jy die meeste verlang hier in Suid-Afrika? Maar lag. Ek het feeslik die lagery gemis. En ek is seker in die begin van jou huwelik was daar baie lag ook geweest, maar toe het dinge verkeerd gegaan op 'n stadium. En dit moes ook veel moeilik wees, jy het nie 'n ma daar om vinnig mee te praat en wat jy was alleen neem ek aan. Ja, dit was alles alleen. Ek het my kinders alleen grootgemaak en ons het niemand eintlik gehad nie. My ma het gelukkig kom kuier. En ons hier in Suid-Afrika het gedink dit gaan net wonderlik met Janie Du Plessis. Ja, dit was die veeverhaal. Dit was die veeverhaal. Ja, die veetjie het haar kinders alleen grootgemaak. As mens op 'n stadium iemand was vir die baie lief voor was, jy's getroud, jy het twee kinders. Om 'n klomp goed seker gebeur in 'n mens se lewe om dan te sê, okay, dis nou genoeg is genoeg. Kyk, die situasie was krities op daai stadium. Ek meen, my man se dwelmprobleem was heeltemal ongelooflik. Ek meen, daar was toe nou al 'n geweer in die huis wat hy rondloop. Hoe oud is jou kinders toe? Klein Benitoetjie was 4 en Misha was 6. Iemand het eendag vir my gesê, die dag as jy skei, jy wik en jy weeg en jy wik en jy weeg en jy wik en jy weeg en dan eendag voel jy net, ek moet spring. En toe kry jy borskanker. Ek het geweet dat ek besig was om dood te gaan as gevolg van iets wat verkeerd was in my lewe. Ek het myself verloor. En ek het geweet om gesond te word, moet ek van vooraf begin. Ek moet net heeltemal van vooraf begin en met die terugkom is dit asof ek die hek net moes toemaak. Soos 'n roldeur wat net so toe moes maak om te kon aangaan. Gaan soek mens baie keer die fout by jouself as al jy goed altyd. Alles is my skuld, as daar 'n skuld is. En skuld is natuurlik 'n verskriklike ding. Dis 'n groot siekte. Jong, dit kan jou doodmaak. Ek het gevoel, ek kan nie nou nog kook en werk en dan, wie gaan met die kinders nou nog speel ook? Jy weet, so daai cocktail kon ek nie lekker doen nie. En het ek myself jammer gekry. Maar mens moet ook sê, ek dink ek kan dit vir jou sê en ek kan dit vir jou sê. Mens moet ook op 'n stadium besef, wel alles kon nie my skuld gewees het nie. 'N Saak het altyd twee kante. Help dit so bietjie. Weereens is dit die verantwoordelikheid neem van 'n ding wat jy gedoen het. Soos byvoorbeeld my kinders. Ek sou so graag wou gehad het 'n pa moes na my kinders kyk. Maar dis my kinders. Ek is verskriklik trots op die feit dat ek my kinders kon grootkry. Ek het nie gedink dit kan gebeur nie. Ek het nie gedink dat ek... En ek het hulle net ontmoet twee oulike jongmans. So jy het ergens het jy iets reg gedoen. Ja, maar ek het nie hard geskree nie. As jy nou na hulle kamers gaan kyk, sal jy skrik. Jy sal hartversaking kry. Sy het my baie goed geleer wat ek nou elke dag gebruik, soos kook, skoonmaak en wasmachine. Om die dek. Sulke goed. Goed, wat as ek in 'n ander vriend se huis instap,
was dus jy's mooi groot geword. Ja, dit was maklik nie, hoor. Alles nou besig met vakansie. Ek hou nie van kinders op vakansie nie, want hulle slaap laat en hulle het altyd sulke noedelbakkies wat so rond lê oral in die huis. So ek is nie so lief vir hulle nou nie. Maar oor die algemeen. Die groter prentjie is my kinders. Dis vir my alwaarvoor ek lewe. Ja, sy is my go-to girl. Sy is trots op haar. Ja, ongelooflik trots op haar. Ek sal nog meer kan vat as ek weet dat aan die ander kant hulle vir my wag.